Dis sielskoffietyd. Ons almal wil graag iemand hê om ons lief te hê, te bederf en belangrik te laat voel. Die lewe kan soms so alleen wees. So asof niemand regtig belangstel of net wil luister na wat jy te sê het nie. Vriendskappe en verhoudings kom egter nie so maklik nie. Dit neem baie tyd, moeite, verskille en besluite om 'n stewige fondasie te bou voordat 'n langtermyn commitment gemaak kan word. Ek en jy kan niemand dwing om ons lief te hê of van ons te hou nie. Ons kan niemand forceer om ons lewe saam met ons te leef nie. Ja, dit maak seer wanneer ander jou ignoreer en wegstap sonder enige verduideliking. Hoekom dieselfde mense konstant met jou verskil en net nooit jou opinies hoog ag nie, is iets wat jy klaarblyklik nooit sal verstaan nie. Ek wil jou vandag net weer kom herinner dat daar een is wat alles wat jy nodig het vir jou wil wees. Sy naam is Jesus Christus. Jesus het sy lewe vir jou opgeoffer deur te sterf aan 'n kruis. Jesus is daar om jou raad te gee, jou te lei en met jou te gesels deur die Heilige Gees wat in jou woon. Hy is daar om jou lief te hê, te beskerm teen gevare en te lei op die regte paaie. Jy is vir hom belangrik en hy luister graag na jou. Inteendeel, hy is 24 uur 7 dae van die week by jou en hy geniet jou, want jy is sy maaksel. Jesus hou jou vas en dra jou in tye wat jy treur en verdwaald voel. Begin om hom te vertrou in alles wat jou hart begeer, deur tyd saam met Jesus te spandeer en te leer wat hy in jou geïnvesteer het, en bely dit gereeld hardop. Sê: Ek het God se guns oor my lewe. Ek is begaafd. Ek is suksesvol. Ek is moedig. Ek is onstuitbaar en niks kan my keer nie. Ek is 'n oorwinnaar. Ek is gesalf. Ek is geseënd. Ek is gesond. Ek is pragtig. Ek is gekies deur Jesus Christus. Ek is vergewe. Ek is verlos. Ek is vry. Ek is beskermd. En ek word gelei deur die Heilige Gees. Ek word voorsien met alles wat ek nodig het, want ek is God se kind. Met al hierdie waarhede uit God se woord wat Vader in jou en my geïnvesteer het, sal jy nooit alleen voel nie. Jy sal altyd weet dat jou behoeftes vervul is en dat jy vir hom belangrik is. Dit sal jou lewe verander. En dan maak 'n punt daarvan om hierdie waarhede uit te leef en vir ander te gaan vertel wat dit nog nie weet nie. Lief vir julle.